Kom ons bid saam. Genadige God en hemelse Vader, ons dankie dat U vir ons hierdie Sondag Sabbat gegee het as ewige teken dat U 'n getroue verbondsgod is. Dat U wel nie die werke van die hande laat vaar nie en so getrou laat U U woord bedien word elke sewende dag van die week. Ons dankie daarvoor, ons dankie dat U vir ons vandag weer eens herinner aan U skepingsmag, maar ook weer eens U herskepingsmag. Dat U 'n God is wat 'n verlosser na hierdie aarde toe gestuur het, dat hy gebore is deur 'n vrou en dat hy vir ons in die spore van sy vader Dawid 'n koning geword het wat nooit sonder onderdane sal wees nie. En hier het U U onderdane vandag vergader, ons Here Jesus Christus. Ons loof en ons prys U vir U almag. Ons loof en ons prys U dat U al die magte van die dood en al die magte van Satan, alles wat boos is in hierdie wêreld, oorwin het en dat U opgestaan het. En ons dankie vir die geleentheid om dit elke Sondag Sabbat te vier. Ons bid Hemelse Vader dat ons dan erns sal maak met sy woord. Dat ons nie maar net gedienstig sal sing, dat ons u getrouheid sal betrag nie. Dat ons nie maar net gedienstig sal sing, dat ons u woord sal betrag nie, maar Hemelse Vader, ons bid dat u vir ons gedienstig sal maak in die ware sin van die woord, want groot en heilig is u naam oor die ganse aarde. Ons bid Hemelse Vader dat u ons nederig sal maak voor ons Here Jesus Christus, dat ons inderdaad na sy woorde sal luister. Ons vra dat U ons sonde sal vergewe, want elke dag wat ons op hierdie aarde is, elke dag wat verbygaan, Hemelse Vader, sondig ons teen U wet. Ons het afgode in ons hart. Daar is dinge wat ons bokant U en langs U stel. Ons het afgode waarvoor ons neerbuig. Ons het ons eie wil wat ons wil gebruik om ons eredienste in te rig. Ons het nie agting vir u naam, u heilige naam, soos ons dit moet hê nie. Ons is slordig met ons onderhouding van die Sondag Sabbat. Ons is ongehoorsaam aan die gesag wat u oor ons gestel het. Daar is moordlus in ons hart elke dag en welis om telkens maar weer teen u gebooie te oortree. Elkeen van hierdie gebooie, Hemelse Vader, ons bely dat ons skuldig staan voor u. En daarom vra ons dat u deur die Heilige Gees kragtig in ons midde sal spreek om ons harte te verander. Maak ons nou gedienstig om te luister na die woord van ons Here Jesus Christus, soos hy dit laat opteken het deur sy profete en deur sy apostels. Ons bid dit in sy heilige naam. En as ons sy heilige naam noem, dan weet ons dat u ons in guns wil aansien. Amen. Ons skriflesing kom uit die Nuwe Testament, uit die boek Handelinge. En dit is die 17de hoofstuk. Die gebeure wat hier beskryf word het plaasgevind tydens die apostel Paulus se tweede sendingreis. In besonder wil ons dan kyk wat by die gemeentes van Tessalonika en Berea gebeur het. Aanvanklik was dit nie gemeentes nie, dit was net stede en dorpe in daardie omgewing, maar na hierdie gebeure was daar wel gemeentes. Hoofstuk 17 vers 1. Toe het hulle deur Amfipolis en Apollonie gereis en in Tessalonika gekom, waar 'n sinagoge van die Jode was. En volgens sy gewoonte het Paulus na hulle gegaan en 3 sabbate lank met hulle gespreek uit die skrifte en dit uitgelê en aangetoon dat die Christus moes ly
en uit die dode opstaan en gesê, hierdie Jesus wat ek aan julle verkondig is die Christus. En sommige van hulle is oortuig en het hulle by Paulus en Silas aangesluit, ook 'n groot menigte van die godsdienstige Grieke en 'n groot aantal van die aansienlikste vroue. Maar die ongelowige Jode was afgunstig en het slegte manne van die leeglopers saamgeneem en die stad in opskudding gebring deur 'n volksoploop te bewerk. En hulle het die huis van Jason aangeval en probeer om hulle voor die volk te bring. Maar toe hulle hulle nie kry nie, het hulle Jason en 'n paar broeders na die stadsowerhede gesleep en geskreeu, die mense wat die wêreld in opstand bring, hulle het hier ook gekom. En Jason het hulle ontvang. En hulle almal handel teen die bevele van die keiser en sê dat daar 'n ander koning is, naamlik Jesus. En hulle die skare in opskudding gebring en ook die stadsowerhede wat dit gehoor het. Maar toe hulle van Jason en die ander genoegsame waarborg ontvang het, het hulle hul losgelaat. Daarop het die broeders dadelik in die nag Paulus en Silas na Berea weggestuur. En toe hulle daar kom, het hulle na die sinagoge van die Jode gegaan. En hierdie mense was edelmoediger as die in Tessalonika. Hulle het die woord met alle welwillendheid ontvang en elke dag die skrifte ondersoek of hierdie dinge so was. Baie van hulle het dan ook gelowig geword en van die aansienlike Grieke 'n groot aantal vroue en manne. Maar toe die Jode van Tessalonika verneem het dat die woord van God ook in Berea deur Paulus verkondig was, het hulle gekom en die skare ook daar opgesweep. Die broeders het Paulus toe dadelik weggestuur om in die rigting van die see te gaan. Maar Silas en Timoteus het daar gebly. En nou blaai ons na die eerste brief wat die apostel Paulus aan hierdie Tessalonisense skryf, hierdie eerste gemeente wat hy in daardie omstreke besoek het. Die eerste brief, ons lees vanaf die eerste hoofstuk, die eerste vers. Paulus en Silwanus en Timoteus aan die gemeente van die Tessalonisense wat in God die Vader en die Here Jesus Christus is. Genade vir julle en vrede van God onse Vader en die Here Jesus Christus. Ons dank God altyd oor julle almal as ons aan julle dink in ons gebede en onophoudelik in gedagte hou die werk van julle geloof en die arbeid van julle liefde en die lydsaamheid van julle hoop op onse Here Jesus Christus voor onse God en Vader. Omdat ons weet van julle verkiesing, broeders, wat deur God bemin word. Want ons evangelie het tot julle nie gekom in woord alleen nie, maar ook in krag en in die Heilige Gees en in volle versekerdheid, soos julle weet hoe danig ons onder julle om julle ontwil gewees het. En julle het navolgers van ons geword en van die Here, deurdat julle die woord in baie verdrukking ontvang het, met die blydskap van die Heilige Gees, sodat julle voorbeelde geword het vir al die gelowiges in Macedonië en Achaia. Want van julle uit het die woord van die Here weer klink, nie alleen in Macedonië en Achaia nie, maar ook op elke plek het julle geloof in God uitgegaan, sodat ons nie nodig het om daar iets van te sê nie. Want hulle vertel self aangaande ons watter ingang ons by julle gehad het en hoe julle heel van die afgode bekeer het tot God om die lewende en die waaragtige God te dien en sy seun uit die hemele te verwag wat hy uit die dode opgewek het, Jesus wat ons van die toekomstige toren verlos. Julle weet self, broeders, dat ons ingang by julle nie te vergees was nie. Maar alhoewel ons van tevore, soos julle weet, in Filippi gelei het en mishandel is, het ons in onse God vrymoedigheid gehad om aan julle die evangelie van God te verkondig onder veel stryd.
want ons vermaning was nie uit dwaling of onsuiverheid of bedrog nie, maar soos ons deur God waardig geag is dat die evangelie aan ons toevertrou sou word, so spreek ons, nie om mense te behaag nie, maar God wat ons harte beproef. Want ons het, soos julle weet, ons nooit met vleitaal opgehou of met bedekte hebsig nie, God is getuie. Ook het ons nie eer van mense of van julle of van die ander gesoek nie, al kon ons as apostels van Christus met gesag optree. Maar ons was vriendelik onder julle, soos 'n pleegmoeder haar kinders koester. Terwyl ons so na julle verlang het, was dit ons aangenaam om aan julle nie alleen die evangelie van God mee te deel nie, maar ook ons eie lewe, omdat julle vir ons dierbaar geword het. Julle onthou tog, broeders, ons arbeid en inspanning, want terwyl ons nag en dag gewerk het om niemand van julle te beswaar nie, het ons die evangelie van God aan julle verkondig. Julle is getuies en God, hoe heilig en regverdig en onberispelik ons gedra het teenoor julle wat glo. En ons, soos julle weet, net soos 'n vader sy kinders elkeen van julle vermaan en bemoedig het en betuig het dat julle waardiglik moet wandel voor God wat julle tot sy koninkryk en heerlikheid roep. En daarom dank ons God ook sonder ophou dat toe julle die woord van God ontvang het wat deur ons verkondig is, julle dit aangeneem het, nie as die woord van mense nie, maar soos dit waarlik is, as die woord van God wat ook werk in julle wat glo. Want julle broeders het navolgers geword van die gemeentes van God wat in Christus Jesus is in Judea, omdat julle ook dieselfde dinge gelei het van julle eie stamgenote, net soos hulle van die Jode, wat ook die Here Jesus en hulle eie profete gedood en ons vervolg het en God nie behaag nie en teen alle mense gekant is deurdat hulle ons verhinder om tot die heidene te spreek, dat hulle gered kan word, sodat hulle die maat van hulle sondes gedurig vol kan maak. Maar die toren het ook oor hulle gekom tot die einde toe. En dan die laaste hoofstuk, die vyfde hoofstuk, daar lees ons vanaf die 12de vers. Tessalonisense 1 Tessalonisense 5 vanaf vers 12. Ons vra julle broeders, erken die wat onder julle arbei en julle voorgangers in die Here is en julle vermaan en bewys hulle in liefde die hoogste agting terwille van hulle werk. Hou vrede onder mekaar. En ons versoek julle broeders, vermaan die onordelikes, bemoedig die kleinmoediges, ondersteun die swakkes en wees lankmoedig teenoor almal. Sorg dat niemand te ander kwaad vir kwaad vergeld nie, maar jaag altyd na wat goed is, teenoor mekaar, sowel as teenoor almal. Wees altyd deur bly. Bid sonder ophou. Wees in alles dankbaar, want dit is die wil van God in Christus Jesus oor julle. Blus die gees nie uit nie. Verag die profeseë nie. Beproef alle dinge, behou die goeie. Onthou julle van elke vorm van kwaad. En mag hy, die God van die vrede, julle volkome heilig maak. En mag julle gees en siel en liggaam geheel en al onberispelik bewaar word by die wederkoms van ons Here Jesus Christus. Hy wat julle roep, is getrou, hy sal dit ook doen. Broeders, bid vir ons. Groet die broeders almal met 'n heilige kus. Ek besweer julle by die Here dat hierdie brief aan al die heilige broeders voorgelees word. Die genade van ons Here Jesus Christus sy met julle. Amen. Dit is die woord van die Here en ons lees tot sover daaruit. Ek herhaal weer vir u die 11de vers van Handelinge 17 met verwysing na die mense van Berea. Hierdie mense was edelmoediger as die in Tessalonika. Hulle het die woord met alle welwillendheid ontvang
en elke dag die skrifte ondersoek of hierdie dinge so was. Broers en susters en toehoorders, daar is geen onnodige woord in hierdie boek opgeteken nie. Geen woord te veel nie, geen woord te min nie. En oral op elke bladsy skitter die juwele van God se genade. Lewensbelangrike beginsels vir ons reis op pad na die hemelse heerlikheid. Dit lê verskuil tussen die vermelding van terloopse gebeure, soos die wat Lukas hier in die boek Handelinge vir ons opgeskryf het. Die geskiedenis van die aanvanklike loop van die evangelie deur die vasteland van Europa. Dis mos waar ons voorouers vandaan kom. Volgens hierdie verhaal voor ons was daar adellikes onder hulle. Hulle het 'n besonderse inbors openbaar. Hulle was edelmoedig, dis die woord wat ons vertaling gebruik. Hulle het aristokratiese karaktertrekke in hulle gehad. En hulle edelmoedigheid het nie bestaan uit hulle afkoms nie. Dit was nie geleë in een of ander familienaam nie. Nee, dit was geleë in die wyse waarop hulle met hierdie woord omgegaan het. Eerstens die geskrewe woord, maar ook die verkondigde woord. Daar was mense in Thessalonika wat edelmoedig was, maar dan was daar mense in Berea wat edelmoediger was. Volgens die Heilige Gees was dit omdat hierdie mense die evangelie woord met alle welwillendheid ontvang het en omdat hulle elke dag die skrifte ondersoek het om te sien of hierdie dinge so was. Net soos ons het die mense van Thessalonika en Berea onbelemmerde toegang tot die skrifte gehad. Daar was geen woordgebrek in hierdie gemeenskappe nie. Elke sinagoge het waarskynlik 'n goed toegeruste biblioteek gehad en daarin kon al die Bybelboeke van die Ou Testament gevind word. Elke Sabbatdag was daar dan ook uit hierdie boeke voorgelees en dan het die voorganger ook die woord van God daaruit verkondig. Soos ons ook maar hier elke Sondag Sabbat maak. Elke goeie Jood, waar hy ook al in die wêreld was, het op die Sabbatdag na die sinagoge opgetrek om daar na die geleese woord te luister. Om daar die verkondigde woord te hoor. En dit dan weer volgens die geleese woord te beoordeel. Hulle geleedere was ook aangevul deur godsdienstige mense. Godsdienstige mense uit die destydse heidendom, mense wat na die krag en die eenvoud van Israëlse geloof gehunker het. En so lees ons dan ook in Lukas 4 dat die Here Jesus op die Sabbatdag na Nasaret se sinagoge gegaan het soos hy gewoond was. En so het ons ook in ons skrifgedeelte hier in Handelinge 17 gelees dat die apostel Paulus volgens sy gewoonte op die Sabbatdag in die plek van samekoms was. Om op die Here se rustdag saam met die gemeente byeen te kom is 'n goeie gewoonte. 'n Goeie gewoonte van alle goeie disippels van die Here Jesus deur alle eeue. Net soos die brief aan die Hebreërs waarsku dat diegene wat die onderlinge byeenkomste verwaarloos dat hulle 'n slegte gewoonte het. En tog geliefdes, maak die blote bywoning van hierdie geleenthede dit maak hulle nie noodwendig edelmoedig nie. Ons leer dit uit die Bybelse geskiedenis en in besonder in ons skrifgedeeltes, die edelmoedige ontvang 'n spesiale gawe van die Heilige Gees. En dit is eerstens die oor om te kan hoor. Wie ore het om te hoor, laat hom hoor. So word ons die Here Jesus sê. Ons hoor dit dikwels in die evangelies, maar ook in sy boodskap aan die sewe gemeentes van Klein-Asië in die boek Openbaring. Daar lees ons dit weer. Wie ore het om te hoor,
Laat hom hoor. Sommige het die goeie gewoonte om op die rustdag in die sinagoge saam met die ander byeen te kom, maar die oor om te hoor ontbreek. En dis ook Dawid se vreugde in Psalm 40. Daar skryf hy, die Here het vir hom 'n oor gegrawe, soos ou aangepakte was die ore verstop. So maak ons eie geregtigheid in ons opstand en ons weersin in die waarheid oor die jare heen dat ons ore aanpak. Dit maak ons pot doof. Ons ore moet eers oopgegrawe word soos ons in Psalm 40 lees. En dit kan net die Here doen. En daarom dank die apostel Paulus God eerstens dat daar edelmoediges onder die Tessalonisense was. Dink nou aan daai brief wat ons gelees het. Daarom dank ons God. Ons dank God sonder ophou dat julle toe julle die woord ontvang het, die woord wat deur ons verkondig is, dat julle dit aangeneem het, nie as die woord van mense nie, maar soos dit waarlik is, as die woord van God. Ja, daar was ook mense in Tessalonika, ware aristokrate in die Bybelse sin van die woord. Mense wat die woord met alle welwillendheid ontvang het, ons sal dit ook kon vertaal deur te sê, dat hulle dit met simpatie aangehoor het, daardeur was hulle edelmoedig. Drie sabbate lank het die apostel Paulus vir die Tessalonisense gepreek. By drie geleenthede het hy die skrifte vir hulle uitgelê. Paulus konsentreer natuurlik op die evangelie, die goeie boodskap waarvan die hele Ou Testament oorloop. En net soos by die Korintiërs later wou hy niks anders onder hulle weet en hy verkondig niks anders as Jesus Christus nie. Jesus Christus, die gekruisigde. En as hy die skrifte uitlê, dan toon hy hulle aan dat die Christus moes ly. Sonder 'n gekruisigde Christus is daar geen hoop vir die wêreld nie. Nie vir die Jode nie en ook nie vir die Grieke nie. Ook nie vir vandag se Afrikaners nie. Dis die boodskap van die Ou Testamentiese offers. Dis die boodskap van die Psalms. Dis die boodskap van die profeseë. Hy is ter wille van ons oortredinge deurboor. Ter wille van ons ongeregtighede is hy verbrysel. En die straf wat vir ons vrede sou aanbring was op hom. En deur sy wonde het daar vir ons genesing gekom. As ons hierdie woorde aanvaar, geliefdes, as ons dit met welwillendheid aanvaar, as ons werklik die adel van die land is, as ons werklik edelmoedig is, dan sal ons besef dat dit ons oortredinge is wat hier ter sprake is. Dis ons ongeregtighede. Die edelmoedige is die een wat weet dat dit hy of sy is wat genesing nodig het. Die Christus moes ly ter wille van ons, moes hy ly. Ja, die sinagogers het geweet dat die Messias moes kom. Hulle het sekerlik ook verlang dat die troon van Dawid weer herstel sou word. Maar net soos ons mense vandag wou hulle immers ook in hulle gehoor gestreel word. En daarom het hulle die waarheid aangaande die lydende Messias tot op daai stadium misgelees. Daardie waarheid het hulle ontwyk, natuurlik omdat dit swaar op die oor val. Hulle wou niks weet van 'n verbryselde verlosser. Net soos destyds val die opstanding van Christus vir baie vandag ook swaar op die oor. Net so word die grootste wonderwerk van alle tye deur die selfgenoegsame denkers van ons tyd ontken. Maar dis die skrifte wat sê, en dis wat die apostel Paulus aan die Tessalonisense en die mense van Berea kom verkondig het. En dis wat ons vandag nog aan u verkondig. Die Christus, ons Here, het op die derde dag opgestaan. By die edelmoediges vind hierdie woorde ingang. Soos die apostel se latere brief
hier aan die Tessalonisense getuig. In welwillendheid het hulle die woord aanvaar, die woord dat God se seun ons van die toekomstige toren verlos, die woord dat God hom uit die dode opgewek het. Die ware adel bestaan sekerlik daarin dat jy bereid moet wees om jou eie gebrek aan adel te herken. Om jou te onderwerp aan hierdie woord, selfs al druis daardie woord in teen dit wat jy meen jou gesonde verstand is. Selfs al bring daardie woorde vir jou pyn en ergernis. Maar broers en susters, ons skrifgedeelte is nog nie klaar met edelmoedigheid nie. Daar word nog 'n kwalifikasie daaraan geheg. Iets wat blykbaar by die mense in Berea meer opvallend was. Hulle het nie net na die woord in alle welwillendheid geluister en dit ontvang nie, maar hulle het ook die skrifte ondersoek om te sien of hierdie dinge so was. Ons het reeds gesê, die biblioteek by die sinagoges het oor die geskrifte van die Ou Testament beskik, en die mense van Berea het daarvan gebruik gemaak om die verkondigde woord daaraan te meet. Om die apostel Paulus se getuienis en sy belydenis daaraan te ondersoek. Elke dag, nie net op die Sabbatdag nie, maar elke dag. Nie net by die gewone erediens nie, maar by ook by watter ander geleenthede daar ook was, tydig en ontydig. Hierin was die mense van Berea edelmoediger. Edelmoediger as die in Tessalonisense. En dis nogal of ons iets daarvan sien in die apostel Paulus se vermaning aan die Tessalonisense aan die einde van sy eerste brief. Hierdie vermaning wat ons saam gelees het. Verag die profeseë nie, maar beproef alle dinge en behou die goeie. Moenie op die Bybelse geskrifte neersien. Moenie die geskrewe woord minag nie, maar gebruik dit om alle dinge wat gesê word, ja selfs die woordverkondiging, veral die woordverkondiging, om dit daaraan te toets. Gebruik dit om die getuienisse en die belydenisse van mense daaraan te beproef. Al was dit 'n engel uit die hemel wat hierdie dinge vir julle gesê het. Al was dit die apostel Paulus self, so skryf hy later in die Galasiërs. As daardie engel of daardie Paulus 'n ander woord bring, 'n ander woord as die een wat in die gemeente oorgelewer is, laat daardie persoon dan 'n vervloeking wees. Twee keer herhaal hy daardie uitspraak. Laat daardie persoon dan 'n vervloeking wees. As daar mense byvoorbeeld onder die Tessalonisense se opstaan en begin verkondig dat Christus se wederkoms op hande was, soos dit wel met hulle gebeur het. Soos daar ook onlangs weer in ons eie tyd mense opgestaan het en voorspel het dat die wederkoms op so 'n dag en datum sal plaasvind, dan moet ons daardie uitsprake aan die skrifte toets. Dan moet ons die skrifte ondersoek om te bepaal of dit werklik is wat die Bybel ons leer. Dis die rykdom van die skrifte. Selfs al word ons daardeur gepyneig deur die waarheid van daardie woord, wil ons al hoe meer daarin ingrawe. Dis 'n toets van ons edelmoedigheid. Dis 'n toets of ons werklik deel is van die goddelike aristokrasie. Die mense van Berea was edelmoediger as die mense van Tessalonika. Berea was 'n kleiner plekkie as Tessalonika. Daai ou dorpie het nie langs die hoofweg gelê nie. Sekerlik was die sinagoge gemeenskap daar ook nie die aansienlikste mense nie, maar hulle kry 'n spesiale vermelding in God se heilige woord. Hulle was edelmoediger. Hulle adel het daarin bestaan dat hulle nie net bereid was
om die woord met welwillendheid te ontvang nie, maar dat hulle dit ook aan die profeseë beproef het en daaruit die goeie behou het. En daardie proses van skrifondersoek word later 'n gewoonte. 'n Gewoonte wat selfs in baie opsigte nog kosbaarder is as die weeklikse sinagoge bywoning. En jy weet, geliefdes, dis wat die vroeë doppers in hierdie land onderskei het. Dis wat gemaak het dat hulle oor die gawe van onderskeiding beskik het. Dat hulle oor daai gawe beskik het toe daar 'n charismatiese gees destyds die Kaapse Kerk oorgeneem het. Dis wat gemaak het dat hulle in staat was om die dwaaling in die waarheid te onderskei. Toe die destydse dominees van daai Kaapse Kerk ook gedienstig aan hierdie gees begin preek het. Vandag waai daar weer 'n charismatiese wind. Dit waai stormsterkte onder ons mense. En destyds kon die eenvoudige adellikes in hierdie volk kon daardie gees beproef. Hoekom? Want hulle het nie net die woord ontvang nie, maar hulle het ook daardie ou doppers het ook elke dag die skrifte ondersoek om self te lees of hierdie dinge waar was. Die skrifte, hierdie Bybel is immers die fondament van die kerk. Dis die vastigheid van ons geloof. Ons het 'n profetiese woord wat baie vas is, so die apostel Petrus later in sy tweede brief geskryf. Ons het 'n profetiese woord wat baie vas is en daarop moet julle tog ag gee. Soos 'n lamp wat in 'n donker plek skyn totdat die dag aanbreek, dat die môre ster opgaan in julle harte. En in hierdie verband wil ek graag nog iets aan u voorlê, broeders en susters in die geloof. Soos ons reeds gesê het, die biblioteke van die destydse sinagoge was goed toegerus met al die geskrifte van die Ou Testament. Ons is vandag baie meer bevoorreg as hulle. Ons beskik oor die hele goddelike openbaring. Die Ou en die Nuwe Testament. Ons is selfs vandag meer bevoorreg as die destydse disippels wat saam met die Here Jesus hier op aarde was. Wat hom in lewende lywe hoor preek het. Want ons beskik oor die hele goddelike woord. Ons is ryk, geliefdes, ontsaglik ryk. Elkeen beskik oor 'n volledige draagbare Bybelbiblioteek in die vorm van hierdie boek. Daar's niks wat ons verhoed om edelmoedig te wees nie. Die ware aristokrasie van die geloofsgemeenskap het nie alleen die gewoonte om eenmal en selfs tweemal as hulle kan op die Sondag Sabbat na die Here se huis op te trek nie, om sy woord te hoor nie. Hulle luister nie net na daardie woord met alle welwillendheid nie, maar hulle sal ook self gaan die skrifte ondersoek om te bepaal of hierdie dinge so is. Baie mense het 'n Bybel langs hulle bed. Sommige Bybels word net gebruik as bereplek vir verjaarsdagkaartjies en familiefoto's. Maar by ander, die goddelike adellikes, by hulle vind jy 'n verweerde Bybel. Jy vind 'n Bybel vol vingermerke. Daar vind jy selfs die stikkende Bybel. Amen. Kom, laat ons dank. Genadige God en hemelse Vader, soos ons gesing het, hoe kan ons U genoeg bedank vir die rykdom van U woord? Ons bely dat ons dit nie altyd ag na waarde nie, maar dat ons op ons gevoelens, die menings van ander, op dit wat tans in die mode is, op dit wat almal na hardloop, dat ons eerder daarna luister, as wat ons die moeite wil doen, om self die skrifte te ondersoek, en te bepaal,
of die dinge wat daar buite gesê word, of dit die waarheid is. Ons bid dat U ons getrou sal maak in hierdie diens, en dan soos ons gelees het, Hemelse Vader, nie net elke Sondag Sabbat wanneer ons hier vergader nie, maar elke dag, dat U ons getrou sal maak in die ondersoek van die woord. En as dit U wil is, Hemelse Vader, dat U weer onder hierdie volk van ons 'n ware aristokrasie sal na vore laat kom. Nie belangrike mense nie, nie mense wat in die wêreld aangeprys word nie, maar diegene wat in U oë die adellikes van die land is. Ons bid, Hemelse Vader, ook dat U vir ons daar die wil sal gee om hierdie woord na buite toe uit te dra. Dat U ons die wil sal gee om nie net te ondersoek en net na te forse, na te lees nie, maar ook om met vrymoedigheid, soos hierdie mense in die boek Handelinge, daardie woord te verkondig aan 'n verlore gaande wêreld. Ons bid dit, dat dit sal uitkom by elkeen, ook diegene van ons wat slordig omgaan met die genade wat ons in die Here Jesus Christus het. Ons vra dit in sy heilige naam. Amen.